seisoen daar geslaag om hulle opponente te intimideer, voorlangs behoorlik vas te vat en dan met die baie giftige taktiese skopskoen van hulle losskakel Rob Andrew in te veld te wen en op daardie manier die druk toe te pas. Simon Hodgkinson, 'n kerel wat 38 punte vir jaar in die 5-nasie reeks aangeteken het. Alain Chacon van Frankryk, die skeieregter. En hy kort net 17 punte om Jean-Pierre Lescarbura se 5-nasie rekord van 54 punte te oortref. Rob Andrew die losskakel en netterloops die skeieregter meneer Chacon van Frankryk maak sy debuut as internasionale skeieregter vandag in hierdie baie belangrike wedstryd. Rob Andrew bedryf sy manne bly agter die bal en die spel begin. Dan vir die bal 'n bietjie terughou. Robinson by die bal in die hande kry daar net binnekant die kwartgebied. Rob Saunders Saunders, 'n man wat vir jaar sy debuut vir Ierland gemaak het in die 5-nasie reeks. Kaptein. Kort lyn staan deur die Engelse. En dit is Philip Matthews wat die bal kry. Weer is Saunders daar so, hy gaan die bal laat rol. Hodgkinson is binne sy kwartgebied. Simon Gagan by hom. En Ierland wen verveld. En hierdie groot Ierse skare geniet wat hulle sien in hierdie eerste minuut of 2 van die wedstryd. Steve Smith, die hakker, speel vir Bellamina. Dit is Engeland wat hom kry. Andrew Crown van Hill. As hy een man is wat die Ire sal met hok slaan vandag, is dit Rob Andrew die losskakel. Hy jaag die bal ver veld op. En dit gebeur nie sommer dat hy die kantlyn nie ook opsoek in daardie proses. Peter Winterbottom. Maar daar was obstruksie agter die lyn staan deur Ierland. Strafskop aan die Engelse. Andrew weer 'n keer. Andrew met sy span onmiddellik op die aanvalplaas. Dit is die kwartlyn van Ierland. Vlak na gegooi. Eckford wat daar voorlangs wil oortap en die skeieregter nie tevrede met wat daar gebeur het nie en hy bedui 'n vaste skram. Dis die eerste skram. En dus kan Jeff Proben die vaskop teen John Fitzgerald, die loskop van Ierland. Richard Hill wat ingooi. Loop Engeland met daar die bal voor die voete van agterman Dean Richards. Kom hy uit. Onkant spel deur die land. Ja, niemand minder nie as Simon Hodgkinson. Heel agter. Strafdoele in sy laaste 2 internasionale wedstryde deur die palle geloods het. Nie minder nie as 7 'n wêreldrekord in die eerste wedstryd teen Wallis op Cardiff Arms Park.
verby gestoot. Brian Smith het reeds die bal. Dit is Paul Eckford by die bal in die hande kry. Peter Winterbottom wat ook 'n hand by het. Word hy uitgehaal daar so deur Jeff Probyn. Heel met 'n hoë ene. Skoon van. Heel agter Jim Staples wat baie stewig gestaan het. Want Nigel Heslop was op hom. Staples maak seker die bal is uit, maar Ierland onder druk. Ter kortlyn staan deur die Engelse. Rick Negra voor as ek het staan. Word geklap deur Wade Dooley. En Ierland is daar aan die verkeerde kant in. Ons sien nummer 8. Brian Robinson lê helemaal aan die verkeerde kant van daardie loskrim. En weer 'n keer gaan Hodgkinson kyk of hy die fout van Edo kan regmaak en hierdie ene deur die paal loets. Die wind het effe gaan lê. Perfekte kamerahoek. Teen die regte paal vas. Skop Cutley toe in die hande van Carling. Carling wat geloop die oomblik as hy skop. Rob Saunders wat vir die redding kom. Slegs 22. Groot verantwoordelikheid as kaptein van Ierland. Brian Moore wat met ingooi vir Engeland. Wat 4 man in die lyn staan hierdie keer het. Wade Dooley. Dit word geklap deur Eckford voor in die lyn staan, maar 'n swak klap. Kom hy toch uit na Hill toe, maar die fluit het geblaas. Dusver het Ierland nog nie een geleentheid gehad om die bal in die skrim in te gooi nie. So dat Neil Francis bietjie later by die skrim aankom. Die duskant praat die skeieregter met Jeff Probyn en John Fitzgerald. Skrim het nie lekker hard staan nie, maar hy staan doodstil so. Hill. Weer word daar gespeel op Keith Crossan. Mike Teague, nummer 6. Hy is 'n bouer daar van Gloucester se wêreld. Richards wat nou op nummer 2 staan. Dean Richards die 8ste man. Brian Moore. Paul Eckford wat hom kry. Jeff Probyn wat dadelik by hom is. En uiteindelik kry Ierland die geleentheid om die bal in die skrim in te gooi. Die bal is nie reguit in die lyn staan in nie. En Rob Saunders gaan ingooi. Heslop is daar so, Crossan by hom, bal oor die kantlyn. Die senuwees knaag van hierdie eerste 10 minute van die wedstryd, 9 minute reeds verby. Ierland moet net verdedig. En dit is Wade Dooley wat daar gestraf word. Obstruksie in die lyn staan teen sy direkte opponent.
Brian Smith, loskakel, oud Australiër. En hy bring die nodige verligting. Brian Rigney. Francis wat dadelijk daar op zijn brug toezak. Heel wat graven naar die bal. Dreun van T. Heslop. Hou hem veld in. Jim Staples. En in middenveld Lars Hodgkinson. Rob Andrew wat hem ook middenveld langs skop. En dit kan een kansspel door Richard Hill. Ja, dit is zo. Hij wordt van beter geweten. Dit is ons verkiesde bij die scrum van waar hij geskopt is. Dat vertelt door Robinson. Net te wijd geskopt. Direct uit met andere woorden. Ierland nog binnen die halfgebied van Engeland. Geen idee van hoe naar die veld is, modderig is. Andrew en het was Gordon Hamilton. Weer is die bal niet recht gegooid. Goeie stoot door Ierland. Weer Saunders. Zo hoor je binnen die kwartgebied. Ierland net bezit van die bal, maar gaan hem uitkrijgen. Phil Matthews en Hamilton worden daar zo gestraft omdat hulle daar op een man trap, dat onnodig trapt. Wordt verplaatst naar die middenlijn toe. En dit is een Iraanse tactiek wees om die ritten van Engeland te verstoren. Wijd te spelen en hulle ritten te verstoren door een luchteskop. Teek waar die bal terugkrijgt. Rob Andrew. Kasket van de karaakvat niet voor de geskopt door Ierland. Van Ierland naar wegloop is Brendan Mullen. De seconde bedoel staan wit. Rigney wat prachtig ondersteun nadat Francis die bal daar geklapt heeft. Brian Smith weer een en Gary Owen van Ierland. Dat is die tweede ene. Heslop waar die bal niet kan niet aan krijgen. Die eer is daarom in de klim. Kom hij uit via Richard Hill. Andrew wat skop. Ja, die eerste 10 minuten die Engelse baie druk toegepast op Ierland. Dat kon niet doorkomen, kon niet punten aantekenen op enige manier. Phil Matthews. Dan verloren die bal en Engeland neemt af. Jason Leonard. Nummer 1 stut. Richard Hill.
Jim Staples, prachtige vangskoot. Een zwaar nat bal. Rob Andrew wat goed gaan dekken. Simon Gagan. Hij skopt al langs de kant af. Hodgkinson, kry hom in die hande. Hy kan geloop word. Ja. Word skaap gevang, maar hy staan op die bal en Albert is nie doodgevat nie. Ierland is daar. Kom hy uit. Is dit omkantspel? Gordon Hamilton wat op bloed wil sit, maar die skeieregter bedry 'n vaste skrum aan Ierland. En die skare hou nie daarvan nie. Skrum. David Curtis wat net betyds daar skopie inkry. Oud, Aikie en WP 120 speler. Sterk eerste bande. Dit is sy tweede wedstryd vir Ierland. En Ierland is binne die kwartgebied van Engeland. Moet sê, wat die agterlyn betref, daar is 'n klein bietjie meer ondernemingsgees aan die kant van Ierland. Hulle wil dit doen. Hulle wil die bal kry by hulle baie ervare Keith Crossan op linkervleuel en ook by die sterk en stewige en baie vinnige Simon Gagan, hulle regtervleuel. Hill wat daar die bal op 'n skinkbord kry. Was sy 20ste wedstrijd vir Engeland. Word geklap na vorentoe, maar is Engeland wat weer die bal in die hande gaan kry en Francis wat deurkom. Hy word op kant betraf. Is nie binne terug afstand van die pale nie. Rob Andrew. Smith wat eers praat daar met Phil Matthews. Ierland hom kry hierdie keer. Phil Matthews wat daar probeer deurkom, maar die skeieregter wag vir voordeel. Hy roep hulle 15 tree van die kantlyn af. En sê die bal is skief en gegooi, vaste skrum vir Engeland. Nie regtig geleentheid om die koppe in te kry nie. En dan met meneer Jean Secon van Frankryk wat hy praat. Hanteer die wedstrijd tot dusver en sy debuutwedstrijd baie goed. Dean Richards wat optel. Moeite wat met by is. En as het Keith Crossan wat bykom. Positie staan. Ryan Smith, weer die Gary Owen. Baie goed gevat deur Gagan. En weer uit naar Rob Saunders. Smith. En hier is het Keith Crossan wat binnenkant te breek. Soek ondersteuning, maar daar is nie ondersteuning nie. Dan kom hy toch uit. Rob Saunders, weer Ryan Smith. En dis vir die skade van nou. Maar hierdie bal is van die kant van die voet af. Simon Gagan met die bal in die hande probeer kry. Curtis wat daar is en dan kom hy weer uit na die hierde toe. Bietjie wild weggegooi. Uitgerol daar so na Crossan wat hom weer in die hande kry. Hy het begin met hierdie beweging. En dan kom hy weer. Dis die derde, vierde ene wat Ierland kry. Dis mooi rugby. Brendan Mullen wat hom deurskop. Hodgkinson gaan hy hom kry. Ja.
druk hom dood. Simon Gagan by hom. Skuif hom oor die doodlyn. Maar dit was goeie rugby deur Ierland. Die Engelse heeltemal deur mekaar gehardloop. Net jammer die ondersteuning het op kritieke oomblikke ontbreek. Veral na die eerste geval toe Keith Crossan pragtig deur is en die ondersteuning nie daar was nie. Mullin met daardie deurskop en Gagan wat die bal agterna sit. Hodgkinson moes natuurlijk omdraai, maar hy was ver voor hom. En weer is het Ierland met 'n hoë skop. Dan kom hy Smith en weer 'n keer die hoë ene. Was die eerste agterlynspeler ontkant daar. Gasket tot hom het. Richard Hill wat wag. Weer 'n keer 'n goed beheerde bal. Rob Andrew. En weer 'n keer hak in die bal. 'n man wat daaraan gewoond is om 'n bal 30, 40, 50 meter ver uit te jaag. Kon tot dusver nog nie sy stempel in daardie opsig op die wedstryd afdruk nie. Stelbord nog skoon. Word geklap na Ierland se kant toe. Dean Richards wat weer daar probeer tot die redding kom van Engeland om die bal beskikbaar te maak, maar is voor die geklap deur Engeland vaste skrim vir Ierland. Rob Saunders. Die wind het feitlik heeltemal gaan lê nou. Robinson het optel. Saunders wat skop vir Gagan, gaan die bal regspring vir hom. Net nie. Hy is 'n groot vleuel wat met hoë knie aksie hardloop, baie moeilik om deur te trek en geweldig vinnig. Ook nuweling in die eerste span, sy eerste seisoen in groot rugby. 15 tree van die Engelse doellyn af. Brian Moore wat ingooi vir Engeland. Word geklap weer na Ierland toe, maar is Eckford wat deur is. Andrew. Die 5 nasie-reeks rugby op Mnet Supersport word aan u gebring deur die Delta Motorkoöperasie, vervaardigers van Opel Motors. Steve Smith. Brian Rigney wat die bal terugklap. En weer is het Winterbottom wat die vliegende self van Ierland is. Heel wat omkry. Andrew binne sy kwartgebied. Stadig maar seker is Engeland besig om Ierland weer terug te dryf na hulle eie halfgebied toe. Weer op kortlyn staan. Hier kom begin laat met daardie loskram uit. En is 'n strafskop aan Ierland. Die strafskop gaan waargeneem word deur Brian Smith en dit is Phil Matthews met bloed aan sy gesig van die eerste afskop af was Phil Matthews in die kookpot. Dit is 'n lang en moeilike skop. Die veld is zwaar, die bal is zwaar. Wat dit gaan lê. 2 weke gelede was hy nie 'n groot sukses as stelskopper vir Ierland teen Wallis nie. Het hulle wel iemand gehad soos Michael Kiernan, kon Ierland daai wedstryd teen Wallis gewen het. Telling nog steeds 0-0.
getref. Dis 'n goeie skop. Byna 25 minute verstryk in die eerste helfte en Ierland is voor met 3 punte teenoor 0. Dit nadat Simon Hodgkinson 2 geleenthede gehad het om punte aan te teken vir Engeland. En al 2 skoppe verbrou het. Rob Andrew. Rob Saunders wat hom kry. Dis 'n magnifieke skop van Saunders. Hy het nie baie beweegruimte gehad nie. Hy was byna aan die kantlyn na oorkant. Die Ire het bloed geruik. Dit is sy 3de wedstryd vir Ierland. En sy eerste wedstryd is hy kaptein gemaak. En hy lei sy span met pragtige voorbeeld. Brian Moore. Dean Richards wat die bal kry, geklap deur Eckford. Hier moet bal gooi. Kom uit. Rob Andrew. Tal Engeland en Eamond. Onder die bal is Jim Staples. Wat hem skoon raak. Daar aan die oorkant staan die man met die vlag. Horizontaal. En hy beduid dat hy 'n ding gesien het wat meneer Sekon nie gesien het nie. Dit gaan teen Engeland wees. En Will Carling, die kaptein van Engeland, sien hoe Paul Eckford, nummer 4, nader geroep word. En meneer Sekon beduid aan hom, waarskynlik in 'n geradbraakte Engels, presies waarom die strafskop toegeken gaan word. En Brian Smith, na sy sukses, gaan hy sekerlik kyk of hy hierdie een ook kan oorskop. Die hoek is makliker. Nie so skuins as die vorige skop nie. Ja, ek dink die oortreding is eintlik klaar begaan toe daar die bal uitgekom het. Brian Smith het ook goed begin teen Wallis 14 dae gelede. En toe het sy versier heeltemal skuins gaan staan. Skare sal praat. Van die dwarslaat af. In die hande van Richard Hill. Ja nee. 'n enkele gram meer agter daardie bal sou hom laat oorskuur het. Vinnige gegooi. Onkanspel in die lyn staan deur Ierland. Dis Neil Francis. Rob Andrew jaag die bal op die midlyn uit. Met 'n halfuur spel verstreke. Daar word geskop op besit van die bal. Neil Francis is 'n vlot vel daar uit die lyn staan uit. Proben wat deur gaan. Dean Richards is daar. Levin Fairveld, Richard Hill, Rob Andrew wat vassteek. Hy gaan gevang word nie, hy kom los. Hy kyk waar die kantlyn is, hy gaan hierdie een laat rol. Jim Staples. Dit sê Jim Staples, wat nog nie 'n voet verkeerd gesit het vandag nie, nog elke keer in posisie. En vroeg in die wedstryd 'n skoonvang feitelik op sy doellyn, wat 'n sekere 3 vir Engeland verhoed het.
vraag is net of die eerste ligter en minder ervare pak voorspelers die 80 minute gaan voluit hou. Die oomblik verras hulle vriend en vyand. Strafskop van Engeland. Ja, Hodgkinson gaan sekerlik weer van agteraf nader geroep word. Ja, is so. Sy telling 0 uit 2. Daar baie mooi sien hoe nat hierdie veld is, modderig. Bykie begin weer stoot. En hier op Lansdowne Road is die wind geneig om te warrel. Mens kan nie juist praat van 'n wind uit 'n enige spesifieke rigting nie. Hy warrel geweldig. Brian Moore wat vashou. Gaan hy daar wees? Net onder die dwarslaat deur. Telling bly 3-0. Halfuur speeltyd nou verstreke. 10 minute oor in die eerste helfte. Ver en diep deur Brian Smith. Gebruik die wind. Rob Andrew. Hy wen 'n hele klompie veld. Heslop wat uitgeslinger. Neil Francis groot slot wat hom aan die kraagbeet kry en hom uitslinger. Steve Smith wat dan gooi in die linkerhand. Baie goed van die Robinson. Brian Smith. Door naar die oorkantse kantlijn toe. Veld is zwaar, die bal rol niet zo lekker zoals op die droge hoofveld in Zuid-Afrika niet. Hodgkinson schop uit. Wade Dooley wat oorklap. Richards wat weer in die handen krijgt. Mike Teague wat helpt. Kom hy uit. Hill. Andrew wat baie kalm bly onder geweldige druk. Ierland laat de kortlijn staan. Francis wat deurskop. Rigby is by. Strafskop aan Engeland. Hierdie keer is het Andrew wat seker maak dat die bal uit is. Bal wat dwars oor die veld paai nou. Gebied van Dublin in die achtergrond. Het er onder gezien. Scheidsrechter wil eerst vaste skermbevel en onkantspel in daardie losgemaal en loskrim deur Engeland. Brian Smith van kyk hoe ver hierdie kan uitskop. Halfpad is die kwartlijn en die midlijn is hier die volgende lijn staan. Man wat 7 toetsen vir Australië gespeel het. Sy 8ste wedstryd vir Ierland. Wade Dooley. En dan is die achterlijn Will Carling. Goed beoordeel.
klomp treeveld. Engelse kaptein Will Carling wat net geskop het. Dit is Richard Hill in beeld. Hij is maar 25, maar hij is 16 keer al kaptein van Engeland geweest. 16 uit die 25 wedstrijden gespeeld. Dit is Peter Winterbottom wat prachtig hardloop. Dean Richards. Eckford is bij. En dat is Richard Hill wat die bal probeert wegkrijgen. Rob Andrew. Heslop. Houdt die bal veld en Jim Staples onder hem aan. Schoonvang. Net zoals vroeger in die wedstrijd. En iedere keer een goede schop door Staples. 12 tree binnen de helftgebied van Ierland is uit. Paul Eckford, dat stelling neemt tegenover Brian Rickney. Matthews is daar. Die die bal daar terug smokkel naar de Ierlandse kant toe. Het lijkt of Engeland wat afneemt. Brian Moore is ook daar in die midden van die strijd. En dan blaas hij fluitje en de scheidsrechter Breuer vaste stram. Engelandse bal en weer een keer zeggen de Ierse schade van ons stem niet helemaal samen. Take met hem krijg van Richards af. Kom uit. Rob Andrew. Schaap gevangen. David Curtis wil hem daar zo verkeerd. Rob Andrew. Aan de middag zit bij de kant. Richard Hill. Is een mooie beweging van Engeland. Hill nog steeds die bal. 10 tree van die doellijn af. Kan hij terugkomen? Ja, hij komt terug. Brian Moore, die hakker. En is al wat Richard Hill kan doen met die Ieren wat verdierig zo stieren. Dus die kwartlijn van Ierland. Vlakkerig aan. Vangerkant er weer Paul Eckford bijgekregen. Dean Richards wat spoken deur. Dat is een semi-rolmaal beweging. En Ierland kan niet overal keer niet. Nog steeds die bal in die lucht. En dan gaan die man naar grond toe. Jeff Proben het dan, kom uit. Will Carling met binnenkant de break, maar die kruisverdediging is daar. En de strafschop. Ierland daar oor daar die loskram in een omkantpositie. En daar wordt specifiek verwijs naar Gordon Hamilton met nummer 7 op zijn rug. Nou ja, die makkelijkste van strafskoppen wat hier wacht op die heel achter van Engeland. Simon Hodgkinson. Tot dusver is sy telling 0 uit 3. Rob Saunders was nie baie gelukkig met die skeieregter se beslissing nie. Sien toe Rob Saunders die bal daar optel. Toe wys die skeieregter die strafskop aan Engeland. Aandacht gegeven aan Brian Smith, loskakel van Ierland. Spanning lei hoog op. Dus kijk weer de
ander hoek uit wat daar gebeur het. Hodgkinson, sy skop is oor. Speeltyd is verstreke in die eerste helfte. Net 'n minuut of wat beseringstyd wat oorbly en die telling is gelyk op 3 punte elk. Brian Smith, en wie daar lank aandag gegee is, na die linkerbeen van hom. Hy is gereed om voort te gaan. Spel te begin van die middelkolletjie af. Is ver en diep. Maak gebruik van die windjie in sy guns. Bal spat oor die doodlyn. En dan blaas die rustuitfluitjie met die telling Ierland 3 punte en Engeland 3 punte. En hiermee vir 'n kort wyle terug na die ateljee in Randburg. To give you powerful policy performance that stands on more than one leg, Sage Life brings you Multitrust. Linked to not just one, but a selected range of leading unit trusts, Multitrust means you invest in the right unit trust at the right time. Multitrust stands alone, only from Sage Life. And it's from his cross that Hughes scores the second goal, with a typical piece of Hughes finishing. Another victory for Manchester United. And another win for Sharp with the release of the new FO 220 facsimile. Get your FO 220 and stay close to the action. Sharp Fax, the name to remember. But you are a sick building. Sick. Sick of being too hot or too cold. Viruses everywhere. What you need is control. I've got a national air conditioner working out in every room, and one can choose the temperature preferred, morning and afternoon. National will put you in control. National air conditioners put you in control. Springbok Rugby, the ultimate blend of timing and efficiency. Westbank, the ultimate blend of timing and efficiency in vehicle finance. The team able to finance your wheels in 15 minutes. Record breakers both. Ask your dealer for the Wheels Bank to get fast-moving finance. Welkom terug bij Lansdowne Road. Die tweede helft gaan binnen enkele ogenblikken beginnen. Brian Smith, wat sê, hoop hij daar maakt op die middelkolletjie om het spel te beginnen. Die telling 3 punte elk. De strafdoel door loskakel Brian Smith voor Ierland. En de strafdoel hier laat in de eerste helft voor Engelandse Simon Hodgkinson. Denk je wat nog steeds lastig stoot. Beetje warrel ook. Een gezelschap weer Jean Secon, die Franse scheidsrechter wat vandaag zijn debuut maakt in internationale rugby. En die dat hij hangt voor zijn voorspelers. Wordt geklapt naar Engeland toe. En afgenomen door Ierland. En Ierland krijgt om Brian Smith. En lang aangeven naar Brendan Mullen. Skop hem door. Simon Hodgkinson met achterna zit. Tel hem op. Hij wordt doordruk. Baie goed opgevolgd door Brian Smith. Liever door Simon Gagan. Wat gaat er gebeuren? Rob Saunders. Vanuit inbal
Opgetel weer Robinson. En als het kijken wat probeert deurkomen en oorgedra wordt hij oorgedra. Nee, is kort. Wordt gegraven naar die bal door Rob Saunders. Krijg hem uit. Weer wordt hij gekeer. Die groot nummer 5 slot, Wade Dooley. Ierland op die doellijn. En dat moet hij niet nou onnodige fouten begaan nie. Scheidsrechter beduie. Vaste scrum. Ierlandse bal en vir 'n slaggie kry die scheidsrechter applaus van die span. Nog steeds op die Engelse doellijn. Rob Saunders gebruikt. Scheidsrechter beduie. Staan op. Die twee voorrijden. Stort en duien. Die land houdt bij goed. Simon Gagan. Gaan hij weer komen? Ja. Gaat hij om? Hij heeft om. Kijk er net om. Dat was blitsig. Dus kijk het weer. De bal wordt bijna goed beheerd door Ierland. Kijken. En zijn voeten blij binnen het speelgebied. Uit de andere hoek weer. Bal in die handen van Simon Gagan. Hij gaat buitenkant om. En die bal is gepland voordat hij over die kantlijn rolt. Twee weken geleden tegen bal is het ook een skutter 3 voor Ierland gedrukt. 7-3 die telling. Dat is een baie skuinskop. Brian Smith. Wat concentreer. Skare wordt stil. Nee. Ierland 7, Engeland 3. En dat is die eerste maal in hierdie 5-nasie-reeks dat Engeland se doellijn geskend wordt. Kijk net weer daarna. Robinson met hem uitrol. Goed beheerde scrum. En dadelijk naar kijken. Rory Underwood is daar zo. Nadat hij drukt is zijn voeten over die kantlijn. En ons is terug bij die werkelijkheid dat die lijn staan. Net buiten in die kwartgebied van Ierland. Wade Dooley. Verloor Engeland die willen completeren. Dit al een paar maal gebeurd vandaag. Met slordige klapwerk in die lijn staan. Vrijskop aan Ierland. Blijkbaar daar die afstand tussen die twee lijnen staan. Die gaan af niet. Kantlijn hier, Richard Hill. Maar Ierland wint ver veld. En dan krijgt die bal in die lijn staan. Liever die geleerd om in te gooien. Ja, dat wordt hem nog winnen. Kortlijn staan door Ierland. Gooi die verklappen die handen van Neil Francis. En dus weer een vrijskop. Andrew. Baie goede schop weer op Andrew. Jaag hem uit op die eerste kwartlijn.
Richards gaat die bal probeer wegkrijgen. En dan is het Rob Andrew. Carling, Casket met hem voor laat val. Voordeel wordt toegelaten door de scheidsrechter, maar dan blaast hij Flekie en hij beveelt vast de scrum. David Curtis met beïndrukt met die wijze waarop hij verdedigt. Ryan Smith. Bal spat veld in. Hodgkinson wel in zijn kwartgebied. En een goede skop door Hodgkinson. Weer het Ierland die kortlijn staan. Rickney en Francis diep een vergooi. Albert en Jan aan een vergooi van Hamilton. Kom hij uit. Brendan Mullen met skop. En dat is een goede skop. Ik ben nog niet helemaal zo zeker waar daar die ingooi in die lijn staan. Die dan baie skief gelijk. Francis. Weer is het Ierland dat deurstorm. Dooley wat hem niet toelaat om weg te komen die bal niet. Maar toch is het Ierland bij die bal win. Saunders wat Dooley de skop. Hodgkinson is daar. Een skop van die kwartlijn af. Paul Eckford wat de aandacht krijgt van die doodloopmensen hier langs het veld. Modderbesmeer. Waar stampt hij die kop? Het spel begint, het wees met de inskop van die kwartlijn af door Engelandse Rob Andrew. Maar Ierland is bezig om vriend en vijand te verrassen vandaag. En die wedstrijd loopt voor met 7 punten teenoor 3. Eckford neemt zijn plek in en speelt nog wat. Middelveld langs. Staples. En een goede rolschop. Hij kan een groot held worden in Ierland. Want het was zijn tweede wedstrijdspel. Plek nog van Kenny Murphy. 2 weken geleden. Dooley wat hem krijgt. Hill, Andrew. Kijkens en die bal bij die kantlijn spat binnen die halfgebied van Ierland. Weer is het Ierland. Rickney wat weer terug Engeland het afnemen. Ierland is oor daarie losgemaal. Waarop Andrew van Tegenverrie wel kan uitskop. Dat is een goede skop van Rob Andrew. Steve Smith op het ingooi. Dooley wat hem krijgt daar in die midden van die lijn staan. Richard Hill. Hij is Sinigapen.
Wordt gelopen door Rob Saunders, zijn opponent. Engeland wil weer die bal krijgen. Ierland moet niet nou fout maken. Die bal is los. Ryan Smith schopt naar die oorkant toe. Nog steeds vorende geskopt. Weer Keith Crossen. Ja, niks lijkt mij wel rechtloop voor de Engelsen vannacht. Ierland dat voor het ogenblik moest verdedigd soos stieren. Sien hoe spel verplaatst wordt. Feitelijk een goede 70 meter veld op. Wordt geklapt naar Robinson. Saunders met hemzelf losdruk. En weer hij rolskop. En hij gaat uitrol. Niet meer als zo 10 tree van die hoekvlag af niet. Spelen in die tweede helft tegen die Wenkie. Dus is een paar die bent glad niet plan niet. Paul Eckford. De bal daar vastmaakt. Richard Hill, maar hij komt aangeven. Reon. Schop zelf. Ja, Ierland terug tot op die kwartlijn. Die links dan Stroom. Zoals een waterval komen de deur. Ryan Smith. Skipskop. Skil daar van die kant van die voet af eindelijk. Hodgkinson druk door. Ver en diep door Andrew. Jim Staples. Mooi ene. Rob Andrew bij die bal daar afnemen. Staples wordt hem onttrekt. Van daar die gemaal. Richard Hill. Underwood. En Heslop wat die bal niet kan beheren. Zijn aan te komen niet. Maar Rory Underwood wat prachtig mooi kon helpen die van die linkervleugel af. En eindelijk op een loskalkenpositie kon plek innemen. Want Andrew, Rob Andrew was aan. Het is niet voorspelers was gevangen. Engeland met de kortlijn staan. Eckford en Dooley. Zien is een Bicky wordt geklapt. En die handen van Hill. Rob Andrew. Weer de Winterbottom. Maakt die bal beschikbaar. Baie goed. Andrew. Carling is daar deur. Dat is een mooi loopie. Hij wordt geloopt van achteraf. Staples met zijn ballen vondig. Weer wordt die bal beschikbaar gemaakt. Richard Hill wat optel. Dean Richards het om. Richard Hill weer. Jeff Proben maar al probeert afnemen. Jason Leonard met de kop en stik. Gaat hij om uitwerk. Ierland met de bal gooien wat hulle kan nou. Het is bijna aan die doellijn van Ierland. Kom uit. Dit is Hill. Hij loopt vast in 2 verdedigers. Hamilton onder andere nummer 7. Ierland gaat Engeland terugdraaien. En dan zal die bal vast liggen. Die kan uitkomen niet van het is krambeers. Maar hij komt toch uit. Teek met hem uithaal. Rob Andrew. Hij ziet daar zijn gapen. Prachtig vastgestikt. Dat is Dean Richards. Hij is groot en hij is sterk. Die voorspelers is bij. Weer rollen, mal met om. Bal leeg beschikbaar. En dan komt uit naar Rob Andrew. Richards met hem keer af voor Rory Underwood. En dan is het Jeremy Tasker met de bal al betrapt wordt.
vas lê, is dit Ierland se vaste skram. Geluk is 'n glimlaggende Ierse gesiggie. Saunders, Brian Smith. Jim Staples in die agterlyn wat 'n man afstamp. Goeie loopie, sit die bal agterna. Simon Gagan is daarbij en die bal word van die speelgebied af voor die doodlyn geskop. 5-3 skram vir Ierland. En ek kan al sien hoe my vriend John Robbie op en af spring van pure lekkerkry. Jim Staples is daar. Nee, dit gaan naar Brian Smith toe. Hy skop na oorkant toe waar Keith Cross in die bal probeer agterna sit. Mullen kan die bal nie in die hande kry nie. Aanslaan, vaste skram, Engeland se bal. Skop zelf. Ja, interessante opmerking wat de mens kan maken oor die lijnstaan spel is die makkelijke wijze waarop die Ierse voorspelers soos 'n waterval deur daardie Engelse verdedigingsstroom en kort die bal van hulle afneem. Vir alles 'n gekap op. Dis 'n goeie bal. En Neil Francis wat aanslaan. Dean Richards, voordeel van Engeland. Rob Andrew. Simon Gagan. En hy skop hom uit. Die gevaar is voorlopig voorbij. Fase van die wedstrijd nou. Daar is bijna 19 minuten verstreken. Wordt geklapt. Brian Rigney wat hem daar zo weer vastmaakt. Rob Saunders. Rory Underwood naar Hodgkinson. Niet eruit wees niet. Brian Smith is daar. Scheidsrechter roept aan voor Brian Smith. Richard Hill waarschijnlijk een ontandpositie. Ja, die voordeel is Ierlandsen. Skram wat goed staan. Brian Smith, lang aangeer. Gasket, wat de Staples daar vastvat. Opgeteld door Rob Andrew. Binnen hele kopie meter veld met daar die rugrolbeweging van hom. Hodgkinson. Voor de eerste maal is Staples niet in positie nie en dat is al wat hij kan doen. Nigel Hislop wat baie vinnig daarbij was. Skielik is Engeland sterk op die aanval. Engeland tot dusver onoverwonnen. Ierland 1 wedstrijd gelijk op 10 bal is. Ver verloor in Frankrijk. Paul Eckford met van vanaf voor en dan loopt de Engelse voorspelers weer. Hij trui is nou bruin, grijs. Richard Hill, dit is Brian Moore, welkom beschikbaar. En dan kom hij uit, Richard Hill, Dean Richards weer een keer.
Weer een keer steelkant om. Dit is Rob Andrew wat teruggeplukt wordt. De Ierlandse verdediging wordt er dusver nog gehouden. Scheidsrechter blaast die vleekje in bij de vaste scrum. En je ziet die hoekvlaggie daar wapper in die achtergrond. Kom eens kijken wat Engeland met die Ierse scrum nou kan maken. Hier feitelijk op die doellijn. Van Lus is die eerste helft. Daar die klompie tree loopt. En daar die tweede hupstoot. Nou die bal. En weer daar die kopbeweging van Richard Hill. En dan Story Usbel en Duijen. En die scheidsrechter beduien Ierland. Dit daar die scrum doelbewust laat vallen. Strafskop. En Hodgkinson kan kijken of hij die telling van Engeland kan verdubbelen naar 6. 18 minuten speeltijd oor in die wedstrijd. Neil Francis wat gesels daar met Steve Smith, die haker. Engelandse voorspelers maken ook hoopie. Will Carling is daar om te praten met hulle. Hodgkinson wat klaargesteld het. Wat gaat gebeuren? Ja, hij is oor. 1 punt verschil. Zijn voorspelers gepraat. En eens moet kijken wat die kapteinschap van Will Carling alles inhoudt. Hoe is zijn mannen gemotiveerd? Brian Smith. Dean Richards waar die bal daar vastvat. Mike Teague wat spoken. Kijken of hij hem kan uitkrijgen. Hill. Andrew. Ja, en dan terug. Smith diep gooien. Wordt geklapt naar Phil Matthews. Steelkant door Saunders. Bal wat achterna gezet door Keith Krassen. Die bal uitrol. Staples. Het uitschop. Ierland die rucht in die meer. Net buiten van het kwartgebied. Er is Nigel Heslop daar in de achtergrond. Hij is opgelood zit. Hill. Andrew. Dat is Will Carling. Mike Teague. Weer Hill. Rob Andrew. Dat is Jeremy Gaskett. Hodgkinson wat deurskop voor Underwood. En dat is al wat Heslop kan doen. Of liever Simon Gavin kan doen. Maar dat is een 5-3 scrum. Die was aan die diskant van die doelskop. En nu sê die skare van Ierland hou vast. Ja, van Engeland probeer het eerste 3 behalen. Scrum zwaai deur 90 graden. Zelfde plek, hier zo.
Net 14 minuten spel oor. 7-6 die telling vir Ierland. En is het Jeff Probins op kop wat sukkel om in te kom. Dean Richards wat optel. Verdediging hou. Hill. Rob Andrew. Jeremy Gasket. Weer Rob Andrew. En dit is Carling. Hodgkinson in die achterlijn. Hij wordt geloop. Weer kijken. Hij komt uit naar de Ierlandse kant toe. Rob Saunders wat skop. Maar die fluitje blaas. Blijkbaar is er verwacht een voordeel. Scrum is Ierlandsen. Het lijkt zoals Brian Rigney we daar zo zeer gekregen. Dit zal jammer wees. Maar terwijl haar aandacht gegeven wordt aan Brian Rigney en die zien ook dat daar op de 16e maart nog 5 naties rugby is die laatste wedstrijd in die reeks wat Mnet Supersport uitsaai Schotland en Ierland. En als je net al wijst dat in morgenmiddag om 5 uur dan kijk naar eerste liga Britse sokker Liverpool tegen Arsenal. Al twee spannen boe aan die punten deur gelijk boe. En dan morgenavond om 10:15 tennis uit Rotterdam. Dit is hier beweging. Baie mooie skakelwerk deur Rob Andrew. Maar we zien hoe Simon Gagan hier van die veelpositie af ingekomen. Strafskop aan Ierland. Engelandse scrum wordt gestraft. Brian Smith. Afpad is die kwartlijn en die middenlijn. Die volgende lijn staan. Als 12 minuten speelt dit voor. Richard Hill, Andrew Wilcarling. Binnenkant naar Dean Richards. Ook een mooie makelaar daar die bal beschikbaar. Dat is weer op Andrew. Hij skopt voor Rory Underwood naar Staples met een omdraai. En hij drukt door. Baie goed gewacht dat die bal eerst voor die doellijn rol. Een skop van die kwartlijn door Brian Smith. Staples, wat op die bal misval. Toch al. Vingerpunt daarbij kreeg. Baie druk op Rob Saunders, die stumskap kaptein van Ierland. Richard Hill wat daar voor zijn loskakel iets kreeg. Brian Moore ingooien. En dat is Brian Rigney. Ze de aanslaan. Zien nu weer Jason Leonard van Engeland in Des Fitzgerald. Voor mij Rob Andrew. Skipdoel, Koegen, Jim Staples onder die bal. Hij is een paar man allerlei krachtbeet gekregen. 7-6 die tellen. 10 minuten speelt dit oor. Andrew, door die bals in die spellen. Brian Smith. Engeland kon sinds 1980 nog niet die zogenaamde Triple Crown Benny. En hoe lekker dan voor mij of dit er weer kan ontglippen hier in 1991.
Willie Beaumont was dit steeds nog kapitein van Engeland. Ierland wat vastmaakt, wat wil terugvoer. En Lady Ayer. Rob Saunders. Hartebom vast tegen Rob Andrew. Engelandse voorspelers wat baie goed daar saampak. Engelandse achterin sal hardloop die bal as hy uitkom, vinnig uitkom. Weer Richard wat optel en Richard Hill kry aan binnekant toe. Winterbottom wordt er uitgedwong. Nee, die bal is nog beschikbaar. Rob Andrew met een prachtig optel. Carling, Gasket. Peter Winterbottom met voortdurend voer. Richard Hill, Andrew. Er is Hodgkinson in de aflijn. En Rory Underwood. Hij is een moeilijke kerel. Van een omkeer. Hij is deur, hij is net om. Hij heeft toch Hodgkinson als hij buitenkant gaat. Maar het dartelloopje die Rory Underwood. En daar die glimlach spreekt boekdelen. En hij kan die grootheld van Engeland wees. Als hij eindfluitje gaat blazen. Dus kijk weer hoe hij daar voorbij Simon Hodgkinson komt. Als hij buitenkant. Of kijken naar dit gekomen. Hodgkinson is hij buitenkant. Maar Rory Underwood is daar en hij druppelt. Kijk weer een keer daarna aan de hoek uit. Rob Andrew. Breed glimlach op zijn gezicht. Rory Underwood krijgt van Hodgkinson. Hij breekt naar binnenkant toe. Hij is bij Simon Gagan voorbij. En met Hodgkinson aan zijn buitenkant. En Keith Crossen dat probeert keren. Is het te laat. Hij is oor. En hij hit om. Dus mooie rugby. 10-7 die tellen. Nee, Ayakom. En nou gaan hierdie eerste skare gesels met hulle span. 6 minute speeltyd oor. Bal wat goed beskikbaar gemaakt wordt. Heel wat omkry. Rob Andrew. Hodgkinson in die achterlijn in. Baie goede skakelwerk daar tussen Hodgkinson en Rory Underwood. Keith Crossen net te laat. Spel het intussen begin. Will Carling, de kapitein van Engeland. Matthews waar daar een storm naar die bal in die lucht uitgreep. Rob Saunders, dat wil dus niet voorspelers in, maar Richard Hill greep om. Kom hij toch uit. Steve Smith. Brian Smith. Simon Hodgkinson. Ierland is op die kwartlijn van Engeland. Tijd is min. Hodgkinson met zijn plek gaan innemen op je achter. Weer is het Ierland wat wil hier komen, maar Engeland maakt vast. Richard Hill. Gevaar is voorlopig voorbij van Engeland. Engeland 25-23 voor en die lijn staan er baie gelijk op. Dean Richards. Teague. Richard Hill. Schop daar aan die oorkant. Preslap. Bal wat rol en uitrol. En dat kan die Iris moet behoorlijk nak. Maar die lang rol skoppen stilkant langs. Al langs die kantlijn en dan uit.
Ierland met elke bal wat hulle nou kry wil hardloop. Saunders kry hom. Skop middelveld langs. Rory Underwood het hom. Man wat nou net die 3 gedruk het. Hy is 'n baie bedrieglike hardloper. Hy word geloop deur Brendan Mullen. Weer opgetel. En aangeslaan deur Brian Smith. En vir die aanslaande vaste skrum. So 7-8 tree van Ierland se doellyn af. Way in the counter-attack, being forced by the circumstances to risk all. So a knock on, England put in. I'm sure Rob Andrews is going to be looking for the drop goal here. England pack and want a very steady scrum. Brian Smith's been up very fast the last 2 times. Richards, Winterbottom, Hill going himself. Great cover tackle by Robinson. It's still there on the line. Knocked on. Well, England almost getting something much more valuable than a drop goal. Just held up a couple of yards short. Saunders to Smith. Well cleared. A game of unrelenting passion, but all credit to 30 players under this kind of tension that it's been clean and kept within perfectly acceptable bounds. A stirring contest. Richards. Stolen well by Hamilton. Saunders offside by Teague. Ireland will run. Saunders just trying to keep it fluid with what's a minute and a half of proper time to go. Phil Matthews, great warrior in Irish colours. Moore has worked it away, but gave free possession to Gagan, only for Underwood to cling to him. And the players knowing that one solitary mistake could change the outcome. England 10, Ireland 7. A minute to go. England in search of the Triple Crown, last won by Bill Beaumont's famous side and the Grand Slam, of course, of 1980. Since then, no honours, not even the championship title. Is this to be it? Teague. Hill. Probyn. One of the old veterans of the party. Hill again, Rob Andrew into the corner, but just not quite a sharp enough angle. But that keeps Ireland down on the 22. Very good driving by the England forwards there. They'll want to keep it very tight for the last couple of seconds to create no loose ball for which the Irish can break away. The dying seconds of this half. Of normal time and maybe a minute or two of injury time to go. England in sight, but it's a penalty to Ireland. They'll run perhaps for the last time. This valiant Irish side that came together with 9 new caps in this championship. Saunders to Matthews. Saunders again flicks it away to Brian Smith. Curtis tackled high, I think. But no, the ball knocked forward. England put in. And significantly, they've camped themselves in this half since that vital Underwood try. We're in injury time now. So the years roll back to March 1980. It's now March 91. That's the length of time England have had to wait.
Heslop looking for a fairy tale ending. But a knock-on and an Irish scrummage, 15 metres out. The shrill whistle of Alain Second gives Ireland yet another final chance as they run through Rigney, but only as far as their own 22. We've played a minute and a half of injury time, and England have possession. Well, briefly. Probing his remarkable stamina for a man of such tender years. Senior citizen of the side at 34. And a few have waited a long time for this moment. And that scrummage decision to give England the put-in will give them peace of mind. England 10, Ireland 7. 2 minutes of injury time gone. Richards. Again, that tremendous Irish defence. England come again, Jason Leonard, 10 metres out. Hill, Rob Andrew, Mike Teague seals it. The exhilaration of the certain victory. And Mike Teague, with the try against Wales that was so important, with a try now that sees England home in their Triple Crown challenge. Finally, the Irish defence was just outflanked. The feed through, the check back inside, and that was Triple Crown history. And the man more relieved perhaps than anyone else amongst the 60,000 is Will Carling. That's a great try from Mike Teague, a great feeling to go over to clinch the game. England have played very well in the last period. They've played very sensibly. They haven't created loose ball. The forwards have come into the game driven forward. And as we see the ball come back here, they're looking for the short side. Rob Andrew positions himself well. He checks the defence, and Mike Teague is there to step inside. It's a great moment. And Kingsholm and the whole of the West Country will celebrate that one in particular. 14 points to 7, and for the first time England supporters can sing in relief, in triumph. Perhaps the final kick of the match is Simon Hodgkinson's to make it the fairy tale ending. That is England's Triple Crown triumph for the first time since the 15th of March 1980. But my, how they had to fight for it every inch of the way. England 16, Ireland 7, and Triple Crown glory to Will Carling's men in